Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 242 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Quran, die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 242, hoofstuk nummer 16, die B, the B, Surah 16, Surah An-Nahl, afdeling 2 van hoofstuk nommer 16. Die natuur bevestig die eenheid. Eenheid, there is only one God. And there are signs upon signs in nature that provide proof and evidence of this reality and of the existence of the Creator, right? Dit is hy wat die water uit die wolke vir julle afstuur. Dit verskaf drank en daardeur groei die bome waarvan julle voedsel verkry. Daardeur laat hy die gesaaides vir julle groei en die olywe en die dadelpalms en die druiwe en al die ander vrugte. Daarin is waarlik 'n teken vir 'n volk wat nadink. En hy het vir julle die nag en die dag en die son en die maan in diens gestel, en ook die sterre word aan julle diensbaar gemaak. Voorwaar, hierin is tekens vir 'n volk wat verstaan, wat nadink en wat verstaan. En wat hy op die aarde vir julle geskape het, is van verskillende kleure. Voorwaar, hierin is 'n teken vir 'n volk wat onthou, 'n volk wat nadink, 'n volk wat verstaan, 'n volk wat onthou. En dit is hy wat die see tot julle beskikking gestel het, sodat julle van die vangste daaruit kan eet en die ornamente wat julle dra daaruit kan haal. En julle sien die skepe daaroor vat, sodat julle van sy volheid kan vra en sodat julle dankbaar kan wees. Moet altyd dankbaar wees, né? Attitude of gratitude. En hy het ferm berge op die aarde geplaas, sodat dit nie saam met julle sal wankel nie, en riviere en paaie, sodat julle die regte weg kan inslaan. En vir hierdie doel is daar ook landmerke, en met behulp van die sterre vind hulle die regte rigting. Right? You follow the stars, especially in the desert and especially in the seafaring times, especially 1,000, 2,000 years ago, right? As hy wat kan skep, dan soos hy wat nie kan skep nie, sal julle dan nie onthou nie? En as julle Allah se gunste wil tel, sal julle vind dat dit onmoontlik is. If you were to count the favors and blessings of Allah, never will you be able to count them. Voorwaar, Allah is vergewensgesind, genadevol. En Allah weet wat julle verberg en wat julle bekend maak. En diegene wat hulle buiten Allah aanroep, het niks geskape nie, terwyl hulle self geskape is. Dood is hulle, nie lewendig nie, en hulle weet nie wanneer hulle opgewek sal word nie. 242, 243. Join me in episode number 243 of this fabulous chapter of the Quran, Surah An-Nahl, the B, Alhamdulillah Rabbil Alamin.